Jy het dit al 'n paar keer gehoor en duidelik ook al gesien, maar die Goeiemôre Good Morning Ateljee is heeltemal omskep vir die feesseisoen en dit alles te danke aan Natasha Jackson van die Party Box SA. Sy en haar span spesialiseer in dekor vir korporatiewe funksies, verjaarsdae, skoolkonserte, modelskoue, TV-opnames en natuurlik Kersfeesvieringe. Natasha is hier om met ons te gesels oor wat nou voorlê en wat julle alles doen, nie doen nie en wat in is en wat uit is, veral vir hierdie feesseisoen. Hulle sê so. Baie baie welkom, hè. Baie dankie, dis 'n groot eer. Dankie, dit lyk pragtig. Ek het gewonder wat gaan julle sê van julle dekor vanmôre. So effe gaperig en deur die slaapie ingestap vanmôre, maar toe ek sien is Kersfees, toe het ek sommer dadelik jingle bells in my kop. Sê gou vir my, Party Box South Africa, Party Box SA. Hoe het julle begin en hoekom het jy begin? Ons het eintlik troues gedoen voor COVID. En toe COVID nou ons almal tref, toe is dit soos goed, wat kan ons onmiddellik doen as ons president ons regulasies lig? En toe begin ons partytjies doen. En direk daarna het dit nou maar net so trendy begin word dat almal vra soos, "Oh, jou kersboom is vreeslik mooi, wil jy nie vir ons ook 'n kersboom kom doen nie?" So dit het eintlik maar net so stelselmatig, is iets waarop ons gefokus het nie, maar net gebeur. Natasha, en is dit iets wat nou al vir jare kom? Jy weet, ek het maar groot geword, jy het streamers in die dubbel garage opgesit en 'n koek iewers gebak en 'n kersie of drie opgeplak, maar dinge het nogal baie verander wat dit nou regtig 'n lekker fancy ding geword het. Ja, beslis, en ek voel nou nogal Gauteng is nou, die mammas hier in Gauteng is vir my bietjie beter wat dit aanbetref. Hulle wil bietjie groter gaan, bietjie mooier gaan. Ons doen nou nie net meer 'n waterslaai buitekant met 'n huisgebakte koek nie. So dit is vir besigheid is dit natuurlik baie goed. En dit is beslis baie baie trendy in Pretoria op hierdie oomblik vir mammas om lekker groot elaborate partytjies te doen vir hulle kinders. Ag, en dis net pret. Beautiful. Ja. Nou wat Kersfees seisoen en die Kersfees dekor aanbetref, dit is vir jou 'n lekker opwindende tyd van die jaar. Ja, ons gaan all out. Ons trek ons Kersfeespakkies aan en ons sit ons elfie horingkies op en dan loop ons deur die winkels en ons kyk wat is oulik en mooi. Ons wys vir almal sommer live op Facebook ook, dit is waar jy moet shop en dit is waar jy heen moet gaan as jy oulike goedjies nodig het. En ons deel met die mense, want jy kan nie alles net vir jouself hou nie. En want is duur daar buite. Dit is. En dan is daar natuurlik dat die mammas wat op sekere plekke koop, maar hulle weet nie om hulle bome mooi te maak nie. En dan gaan doen ons dit nou vir hulle. En dis nou soos in my geval ook, jy weet, my vrou het die touch en goeders, maar as ek nou nie die touch noodwendig het nie of 'n ou het nie die tyd nie, is dit dan wanneer ou op jou knoppie druk en jy sê, luister, kom na ons huis toe, kyk wat ons het, ons wil graag hierdie vertrek inruim en 'n Kersfeesboom insit. Ja, en julle kan ons help daarmee. Ja, dis presies hoe dit werk. So baie mense het ook nie stoorplek nie. So dan kan hulle by ons die bome en die dekor huur wat ons natuurlik in voorraad het, in hulle kleur waarvan hulle hou, en dan gaan doen ons dit by hulle of ons gaan doen dit dan met hulle eie dekor of ons koop vir hulle nuwe goedjies aan, want jy kan maar elke nou en dan 'n paar goedjies vervang in jou huis en dan het jy nou natuurlik jou oulike Kersfees dekor en ag, as daar kindertjies rondhardloop onder ons voete, dan gryp ons hulle, kom sit dit saam met ons op, want dit is wat dit spesiaal maak op die eind van die dag. Hoor, en tendense vir hierdie seisoen, wat sou jy reken? Ek moet sê hierdie tipe Kersboom, ek het nou al 'n paar van hulle gesien. Ek weet nie of ek self die tyd en energie het om so ouetjie te opsit nie, maar wat sou jy reken? Is daar spesifieke kleure of Hierdie jaar is verskriklik gefokus op swart en goud en dan het ons 'n plain boom wat net liggies op het met groot strikke. Hierdie verskriklike oversized boughs is baie trendy hierdie jaar. En dan die tradisionele groen en rooi is weer ook hierdie jaar hoogmode. Maar ja, ek sê dit hang af hoe jou huis lyk en dit hang af waarvan jy hou. En soos hierdie het nou pas nou perfek by julle embleem en die kleur van julle embleem. So ja, dit gaan maar alles afhang van huis tot huis. Maar daai is beslis waarop ons trend hierdie jaar, is die groot oversized dekor. Dis die Kersfeesseisoen, maar as dit nou kom by enige ander verjaarsdagpartytjie of so, die opgewondenheid wat jy net het is vir my so amazing. Jy weet, sit jy ook met 'n kliënt en sê, waarvan hou die kinders of waarvan hou jy? En dan begin jy so aan 'n tema werk of het julle nou maar temas wat jy weet werk en jy koop dit maar? Ons doen baie baie selde dieselfde tema. Want elke kliënt is mos nou maar anders en elke kind hou van iets spesifiek. En dan bou ons maar om dit. Maar ek weet ook partykeer as iets nou nie lekker werk nie, dan moet jy nou maar vir die kleintjie sê, hoor hierso, ons gaan vir jou slime partytjie doen in hierdie tema en dan verander ons dit na daai tema toe. Maar ja, dit is beslis, elke tema is absoluut uniek en elke gesin en kind is uniek. So waar gaan ons jou in die hande kan kry en vir jou kan sê, kom help asseblief, ons wil weet wat's trendy en werk en maak mooi en blink? Ons is op Facebook en Instagram, My Party Box SA. En julle kan ons direk kontak ook op 065 846 4367. Ons gaan al daardie details ook deel met al ons kijkers. Baie dankie vir die inloer. My Groot Party Box SA. Baie, baie dankie. Love it, love it, love it. Elsa, jy staan ook gereed om bietjie te gesels daar aan die oorkant. Ek gaan nou eers weer terug in hierdie boksie klim. Dankie, Pieter. Dis ons eie Elfie hier in die ateljee. Nou, Dermafit Skin Science glo dat jou vel net soos 'n spier geoefen en versterk moet word. Monita Smit, die kundige kundige agter Dermafit, sluit by ons aan om 'n paar wenke vir gesonde vel vir die somer te deel. Goeiemôre, good morning, Monita. Môre, Elsa, hoe gaan dit? Dit gaan goed, dankie, en is wonderlik om met jou te kan gesels. Vir mense wat Dermafit nog nie ken nie, hoe verduidelik jy die idee van iets soos die sogenaamde skin fitness? Okay, so wat ons doen, is ons hanteer die vel soos wat jy 'n spier sal hanteer. So jy obviously, jy versterk die spier en dan herstel jy, en dieselfde met die vel. Jy versterk die vel en dan herstel jy weer die vel. En dit op daai manier help dit dat jou vel nie in 'n plateau ingaan nie. So mens sal nie soos byvoorbeeld in die gym net dadelik begin swaar oefen nie, want jy sal jou spiere seermaak, en dieselfde met jou vel. So ons begin met Barrier Bootcamp. Dit is waar jy die vel versterk. Dan gaan jy oor na resistance phase toe. Dan bou jy intensiteit op en dan gaan jy oor na skin heat toe. En op die manier voorkom ons oorstimulasie, oor eksfoliasie om goeie resultate te kry sonder om die vel te beskerm. So jy versterk basies die vel en dan gaan jy weer terug na jou herstellingsproses toe, want dit is basies in jou herstellingsproses waar byvoorbeeld jou spier versterk, en dieselfde met jou vel. Dis waar die resultate eintlik plaasvind. So ja. Ek dink min mense weet dit en baie mense voel ook oorweldig deur iets soos hope produkte. So hoe help julle iemand om net te gebruik wat regtig nodig is? So, ja, dis 'n baie goeie vraag, want mense volg baie TikTok rade van jy moet 10 produkte gebruik en dit maak die vel eintlik heeltemal deurmekaar en ja, mens moet net minimalisties hou. Met Dermafit byvoorbeeld, jy het 'n baie goeie was wat jou vel prep, dan het jy jou serums wat spesifiek die concerns behandel en dan die moisturizers is multifunctional. So in plaas daarvan om drie produkte te koop, hoef jy net een produk te koop. Dit bevat jou aminosure, jou vitamiene, jou antioksidante, jou peptiede en dan natuurlik jou SPF. So ja, die formules is baie multifunksioneel geformuleer. Nou, baie mense sukkel met sensitiewe of probleemvelle en ek dink dit is ook nogal iets wat, jy weet, so stelselmatig deur die loop van 'n mens se lewe kan voorkom. Hoe verseker julle dat die produkte veilig is maar steeds resultate lewer? So dis ook 'n baie algemene ding, want kyk, die omgewingsstresse, die baie produkte daar buite bevat, jy weet, soos mineral olies en fragrances en goedjies wat die vel ook jy weet, kan beskadig. So wanneer dit kom by sensitiewe velle, dit is eintlik baie eenvoudig. Ons het 'n reeks wat genoem is Recovery Mode. So ons begin met die barrier. So 'n oorbelaaide of 'n sensitiewe barrier gaan glad nie reageer op enige aktiewe produkte nie. So jy moet eers die barrier eintlik half reset met gentle produkte. So ons het Recovery Mode wat basically help met inflammasie, dit help om die barrier te herstel. Dit werk ook saam met die biologiese genesing en nie teen dit nie. So dit beteken jy kry resultate sonder die rooiheid, sonder brand. So ja, dit is basically skoon produkte wat veilig is om die barrier weer te reset en dan kan jy stadig jou intensiteit weer vermeerder en dan gaan jou barrier weer normaal wees, ja. Ek dink iets wat baie opwindend is, is die feit dat jy vandag 'n spesiale afslagkode vir ons kykers het. Yes, so enige iemand, ons doen online konsultasies ook, so as mense nie seker is wat om te kry online nie, kan hulle my kontak. So 20% af op al die produkte. Die kode is GGM vir goeiemôre, good morning. So ja, ek sal dit geniet om te help waar ek kan. En ons waardeer die feit dat daar 'n afslagkode is en ek is seker daarvan is baie mense wat belang sal stel. Ek wil gou vinnig by jou uitvind, net in 'n paar sekondes, want die tyd het ons ingehaal. Wat is die grootste fout wat mense maak met hulle velle? Dis ook 'n baie goeie vraag. So die grootste fout is mense wil te veel goed gelyk doen. Hulle wil te veel sure, te veel retinols, te veel TikTok rade en dan dink hulle hulle vel is sensitief, maar eintlik is dit nie. Hulle oorbelaai net die vel en dis eintlik baie eenvoudig. Jy reset net die barrier en jy begin stadig. Hulle sê mos altyd "less is more". En dan, ja, begin jy net stadig weer jou actives introduce. So jy stop alles waarmee jy besig is. Jy begin by die begin en dan by jou basiese goedjies. En een ding is vir my baie duidelik, dit is uit die aard van die saak baie belangrik om 'n kundige ook in die proses te raadpleeg. Miskien ook net om presies seker te maak na aanleiding van watter produkte jy kan gebruik en watter produkte nodig is. Dalk net so 'n laaste wenk van jou kant af van 'n paar sekondes. Ek sou sê vir die somer 'n lekker drie-stap roetine om die vel lekker sterk en fiks te maak is altyd 'n goeie gesigwas. Dit help met obviously om die vel kalm te hou en te prep. As jou vel se pH nie reg gebalanseer is, gaan jou produkte in elk geval, dit gaan nie reageer met die epidermis van die vel nie. So basically die tyd het ons ongelukkig ingehaal, maar baie dankie. Bly ingeskakel, want net hierna kuier Snotkop.